as jy al ooit verlief was, sal jy weet hoe maklik dit is om vir die een op wie jy verlief is, te wys jy is lief vir hom of haar. Dit is nou eenmaal so, dat ons meeste van die tyd precies weet hoe om liefde teenoor ander mense uit te leef. Sê te sê dat ons dit noodwendig doen nie, maar ons weet gewoonlik hoe ons dit moet doen. Maar wat van God? Hy weet ons is lief vir hom, maar hoe wys ons dit vir hom? Hier is 4 idees wat jy kan probeer. Lofprysing en danksegging. Ons wil allemaal weet dat ander vir ons lief is. Ons wil weet dat hulle ons waardeer. God is ook so. Hy het soveel vir ons gedoen en doen steeds baie vir ons. En daarom moet ons vir hom sê hoe dankbaar ons daarvoor is. In Hebreërs 13 vers 15 staan, laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word, deur die lippe wat sy naam bely. Ons moet God loof en prys vir wie hy is. Ons moet vir hom dankie sê vir wat hy gedoen het en steeds doen. As ons dit doen, maak ons ons harte oop om sy liefde vir ons te ontvang en op die manier groei ons in ons verhouding met hom. Nommer 2. Wees lief waarvoor God lief is en haat wat hy haat. Die Bybel leer ons dat God die sondaar lief het, maar hy haat sonde. Hy is lief vir die waarheid en haat leuns. Hy is lief vir alles wat goed is en haat alles wat sleg en boos is. Ons is sy kinders en daarom moet ons sy voorbeeld volg. Wanneer ons haat wat hy haat en lief het wat hy lief het, leef ons die liefde wat ons vir hom het uit. Ons wys ook daardeur vir ander dat ons in 'n verhouding met hom is. Nommer 3. Leef 'n lewe van gehoorsaamheid. In Johannes 14 vers 15 en 21a lees ons, As jylle my lief het, sal jylle my gebooie onderhou. Wie my gebooie het en het onderhou, hy is die een wat my lief het. God verwag nie net van ons om die 10 gebooie te gehoorsaam nie. Nee, hy verwag van ons om alles wat hy vir ons in die Bybel laat opteken het, te gehoorsaam. Hy verwag ook van ons om die leiding van die Heilige Gees te volg. Wanneer ons aan God gehoorsaam is, is ons besig om sy karakter en manier van doen uit te leef. Dis ook dan, wanneer die vrug van die Gees in ons lewens gesien kan word. Nommer 4. Bly weg van die duisternis. In Efesiërs 5 vers 8 tot 11 staan, Want vroeër was julle wel duisternis, maar nou, in die Here, is julle lig. Leef as kinders van die lig. Die vrug van die lig bestaan immers uit alle goedheid en geregtigheid en waarheid. Beproef wat vir die Here aanneemlik is. Jy moenie deel hê aan die onvrugbare werke van die duisternis nie. Stel dit eerder aan die kaak. God het sy woord vir ons gegee om ons, onder andere, te leer hoe om in die lig te leef. Efesiërs 5 vers 9 sê die lig van God in ons produseer dit wat goed, reg en waar is in ons lewens. Sy lig moedig ons aan om weg te bly van die duisternis en die werke van die duisternis, want dit het geen waarde nie. Dis nie die werke van die lig wat enige waarde het en wat 'n gelowige regtig tevrede stel. Verder moet ons, as Godse kinders, sy lig laat skyn op die werke van die duisternis. Ons doen dit deur sy woord in situasies in te spreek. Wanneer ons dit doen, kan die Heilige Gees daardie woorde gebruik om 'n verandering te bring. Hierdie is 4 maniere wat jy kan gebruik om jou liefde vir God uit te leef. As jy dit doen, wys jy nie net vir hom dat jy hom lief het nie, maar ook vir almal wat jy op 'n daaglikse basis teekom. Watter een van hierdie 4 dinge gaan jy vandag doen? Deel met ons in die kommentaar hieronder. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Geef dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy elke dag op een of ander manier jou liefde vir God teenoor hom uitleef.